Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart. Then you can start to make it better. Hi Amal, ek wil jou alkeen hartlik uitnooi na hierdie ons skoliekamp toe. Skoliekamp is 'n great geleentheid om mense te ontmoet. Daai kamp het my lewe verander. Ek was self 'n skolie gewees en ek het so baie geleer en ek wil net vir julle almal sê, julle moet kom en julle gaan groei as mense. Ja, so graag soos wat 'n aardappel is en wat jy wil wees. So graag wil ons hê jy moet op hierdie kamp kom. Dit wat, selfs al gaan staan ek op die hoogste punt van daai toring. En ek is omtrent 90 meter in die lug dan. Gaan dit nog nie die hoogtepunt van my jaar wees nie. My hoogtepunt van my jaar kom oor ongeveer 'n maand wanneer ek op die skoliekamp gaan. Skoliekamp kry 'n lekker kos. Ek hoop jou oefenprogram is reg. Want voor die skoliekamp lyk jy so. En na die skoliekamp lyk jy so. Wag om gym toe te gaan. Omdat ek so 'n bietjie wil oefen om beter te wees op die volleybal. Doe van hierdie kamp dat jy om 'n loopbaan kan kies. Ek sien uit na die nuwe great mense te gaan ontmoet. Wat ek vir jou kan sê is, Tom, moet dit nie mis nie. Kom skoliekamp toe. En dis regtig die beste ding wat met jou kan gebeur in matriek. Dit berei jou voor op so baie goed vir die jaar daarna. Dit gaan een van die beste tye wees in my lewe. Iets wat jy nog nie weet. En dit is, dat jy iets het om te bring na jy kamp toe, wat niemand anders kan. Jy moet al jou opinie van bring. Jy moet hulle gaan uitmis. Jy moet op die skoliekamp gaan. Want, dit is awesome. Ek hoop om julle daar te sien. Maar glo my, dit gaan awesome wees. Dit is die beste week van jou lewe, en jy sal nie spyt wees nie. Dit is the experience of a lifetime. #jy weet jy wil. Dit gaan groot pret wees. Kan nie wag om julle daar te sien nie.